Hartlike goeiemôre, dit is Donderdagoggend, nee, is die 12de Februarie jaar 2026. My naam is Danie Gerber. Man, is my weer lekker om saam met julle te kan kuier rondom God se woord en ons gaan vandag bietjie kyk na net die beste. Nou Jesus gee net die beste. Maar kom ons gaan lees dit daar in Johannes 2, nê, nee, hier vanaf verse 1. En die opskrif daar is Jesus verander water in wyn. En op die derde dag was daar 'n bruilof te Kana in Galilea en die moeder van Jesus was daar. En Jesus en sy disippels was ook na die bruilof genooi. En toe daar wyn kort kom, sê die moeder van Jesus vir hom: "Hulle het geen wyn nie." En Jesus sê vir haar: "Vrou, wat het ek met u te doen? My uur het nog nie gekom nie." Sy moeder sê vir die dienaars: "Net wat hy vir julle sê, moet julle doen." En daar het volgens die reinigingsgebruike van die Jode 6 klipkanne gestaan wat elkeen 2 of 3 ankers hou. Jesus sê vir hulle: "Maak die kanne vol water," en hulle het hul tot bo toe vol gemaak. En hy sê aan hulle: "Skep nou uit en bring dit vir die hoofdienaar." En hulle het dit gebring, en toe die hoofdienaar die water proe wat wyn geword het, en hy het nie geweet waarvandaan dit was nie, maar die dienaars wat die water geskep het, het geweet. Roep die hoofdienaar die bruidegom en sê vir hom: "Elke mens sit eers die goeie wyn op, en wanneer hulle goed gedrink het, dan die slegte, maar u het die goeie wyn tot nou toe bewaar." Is dit nie wat die Here doen nie? Elke ding wat hy gee, elke teken wat hy gee, is hier die beste. Wanneer hy iemand gesond gemaak het, het hy hom nie halfpad gesond gemaak nie. Hy het hom die beste gesond gemaak. En so wil ek vandag vir jou sê dat wat ook al die Here vir my en vir jou gee, dit die beste is. So as ons kyk gaan na vers 1 weer. Hy sê en op die derde dag was daar 'n bruilof. Wow, hier kom die derde dag. Want die 3 beteken opstanding. Daar's nuwe lewe. Dit is 'n opstanding wat die Here gegee het. En dan verse 2, en Jesus en sy disippels was ook na die bruilof uitgenooi. En dit is presies, as jy die beste wil hê, jy kan dit ontvang, want jy word uitgenooi, maar jy moet opdaag. Jy moet fisies die bruilof gaan bywoon om deel te kan hê aan die beste. En dan in verse 5, hoor wat sê Jesus se moeder vir hom hierso. En sy moeder sê vir die dienaars: "Net wat hy vir julle sê, moet julle doen." En vandag is dit nog steeds van toepassing op my en jou lewe. Net dit wat die Here vir my en vir jou sê, doen dit. Doen dit, wees gehoorsaam en jy gaan die beste ontvang. Ja, nie die beste in die wêreldse goed nie, maar die beste om aan die bruilofsmaal saam met Jesus te kan sit, om 'n wit kleed te kan dra, om uitgeken te kan word as kind van God. Hy sê so hier verder, die beste was voorgesit. Die ou sê vir hom, hy sê maar gewoonlik sit die mense eers die goeie wyn en dan as die mense so 'n bietjie gedrink het, dan sit hulle die slegte wyn, maar u het die beste gelos vir laaste. En is dit nie so nie, hè? Die beste gaan ek en jy ontvang wanneer ons gaan volhard en ons gaan vashou. Die Here is die beste. Luister na sy stem. Moenie laat ons na ander stemmetjies luister nie. Laat toe dat daar 'n verandering plaasvind in my en jou lewe, en jy sal die vrugte daarvan pluk. Soos hierdie man het die vrugte gepluk het toe daai tweede kanne wyn neergesit is, het hulle die beste wyn gekry. So wanneer ek en jy gehoorsaam is, gaan ons die beste ontvang wat Jesus vir ons in stoor het. So moenie moeg raak nie, moenie lam raak nie, moenie moedeloos raak nie. Hou vas. Jesus Christus is die koning, hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader. Here, baie baie dankie vir hierdie nuwe wyn. Dankie dat U ons kom vul. Here, dat ons ook nuut voor U kan staan. Here, dankie dat ons die beste kan ontvang. Here, want U gee net die beste. Wanneer U siekes gesond maak, maak U hulle nie halfpad gesond nie. U genees. Wanneer die blindes blind is, laat U hulle nie halfpad kyk nie. U maak hulle heeltemal hulle oë oop sodat hulle alles kan sien. Here, dankie dat U die beste is, sodat U die beste kan gee. Seën ieder en elkeen, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie Donderdag, gaan verkondig die evangelie en gee jou beste en jy gaan die beste ontvang. God bless.